Vandag gaan ek julle wys hoe maak ek my pineapple yskastaart. Julle wie hou nie van pineapples nie. So hierdie is ook vinnig, maklik en dit is heerlik. So julle kan gaan kyk by Shoprite. Tennis biscuits is goedkoper daar, R22. Ek het hierdie Gold Cross gister by Makro gekoop, julle twee blikke vir R65. En dan as ek julle tip kan gee, Nestle Gold Cross, Checkers brand, Shoprite brand kondensmelk. Proe nog steeds na kondensmelk. Die Glover een, die Nestle een, proe glad nie soos kondensmelk nie. Julle, dit proef ons af. Vra my, ek weet, ek is 'n soettand. Ons drink gereeld kondensmelk uit die blikkie uit waar ons 'n gaatjie daar maak en 'n gaatjie daar maak. Maar die Gold Cross, die Checkers maak en die Shoprite maak, proe nog na kondensmelk. Ek het dit die ander dag vir ons buurvrou gesê, want sy het vir ons 'n lemon meringue oorgestuur en ek sê vir haar, ek is nie lelik nie, maar ek proe dit dadelik. Toe sê sy, baie dankie Belinda, sy sal van nou af ook daardie kondensmelk koop. So al wat ons gaan doen is, ons gaan 'n pakkie tennisbeskuitjies pak in ons taartbak. Julle kan 'n kos ook maak waar jy gesmelte botter meng met jou tennisbeskuitjies, nes jy verkies. En dan gaan ek van die koekies oorhou wat ons bo-oor gaan sprinkel. Soos daai een wat gebreek was. Plaas hom een kant. Vandag kry ek koud, julle, my voete is gedooi koud. Ek moet eintlik my slippertjies gaan aantrek. Daardie slippers, julle, maak my voete ontsettend warm. En baie weet dit nie, koue kom van onder af en dan maak hulle jou slippers so dun en dan kry jou voetjies nog steeds koud. So ek gaan net gou-gou hierdie kleiner sny vir die kant. En dan benodig ons een blik pineapple pieces. Julle, Makro het nie gehad nie. Dis die ringe, so ek gaan dit net myself maar gou-gou in skyfies sny. Dis dieselfde prys, maar vir my om al die pad Spar toe te ry, julle, met die diesel se prys, is dit nie die moeite werd nie. So ek gaan gou-gou net hierdie sny in skyfies. So die blikkie is 'n 440 gram. En ons benodig die sap ook. So ek gaan die sap sommer in my maatbeker gooi terwyl ek gou-gou die pineapples gaan sny. Pineapples ruik altyd so heerlik. En dan gaan ek 2 pakke pineapple jelly meng met 250 milliliter kookwater. So ek roer hom deur. As hierdie suiker opgelos het, julle, dan gooi ons dit by hierdie pineapples. En dan moet hy net bietjie afkoel. So die suiker het opgelos. So voeg dit by die pineapples. Nou moet hierdie net afkoel, julle, dit moenie stol nie. En gelukkig, omdat dit so koud is, dan koel dit vinnig af. Dan voeg ons 'n blikkie kondensmelk by. En wanneer ek aartappelslaai maak, julle, vir ons is hierdie kondensmelk die lekkerste in aartappelslaai. Dan roer ons hierdie net deur mekaar, byna wil nie in wees nie. So ek gaan net gou-gou hierdie oorgooi in 'n groter mengbak en dan gaan ons apart klits een botteltjie room wat 250 milliliter is. En daai gelatine wat ek daaronder gemaak het, julle, ek gaan dit nie bykrap nie. My ma se gunsteling is 'n pineapple malva lekker tart. Ons is ook mal daaroor. Nou gaan ons net die room hierby invou. Dan gooi ons dit oor die kors. So ek wil julle gou-gou my slippertjies wys. Julle, kyk net daar. Kyk hoe dik is daardie sole. So my vriendin verkoop het R200. Hulle hou jou voetjies so warm. Ek trek dit sommer aan met my jean. Ek sal sommer so Spaar toe gaan. Ek lieg nie vir julle nie, want dit lyk soos bootsies. So hy staan nou 3 uur in die yskas. My man sit al gereed hier so by die tafel. Hy het mooi geset. Die koekies het nog nie sag geword nie, julle. So as jy maar 'n paar ure langer los, sal die koekie moet sagter word, sal dit beter werk. Julle, lekker romerig. Probeer gerus dit en laat weet my wat dink julle van hom en geniet hom soos